Welkom bij Bethel se dagstukkies. Ons gaan vandag weer so 'n bietjie oor geloof praat. Hebreërs 11 vers 6. As jy nie glo nie, is dit onmoontlik om God tevrede te stel. Wie tot God wil nader, moet glo dat hy werklik daar is. En dat hy die wat hom soek, daadwerklik beloon. Hy sê, as ek twyfel, as ek vreesagtig is, dan kan ek God nie behaag nie. Ek kan nie God gelukkig maak nie, want die geloof ontbreek, die aanvaarding dat God in my belang stel, ontbreek. Want hy sê, as jy dan na God toe gaan, moet jy glo. Moet jy weet dat hy daadwerklik bestaan. Ons bid nie maar sommer net in die wind nie, nee. Ons bid na 'n werklikheid, na 'n God wat bestaan, 'n God wat is. Die ou vertaling van hierdie gedeelte sê, en sonder geloof is dit onmoontlik om God te behaag. Jakobus vat het so bietjie verder as hy sê, Jakobus 1 vers 6, maar as 'n mens bid, moet jy die vertroue hê dat God sal antwoord. Want iemand wat twyfel, is soos 'n brander in die see, wat deur die wind aangejaag en heen en weer gedryf word. Kom ons besef, dat God 'n beloner is van die wat hom soek. Kom ons glo, God na ons luister, as ons na hom roep. Want Jakobus vat daardie tema bietjie verder in vers 7, as hy sê, so iemand, hierdie persoon wat nie besef dat God 'n werklikheid is, en dat God in ons belang stel nie, moenie dink dat hy iets van God gaan ontvang. Ons gaan van God ontvang, want ons glo, hy is, en hy is 'n beloner van die wat hom soek. Ons moet besef, hy bestaan, en hy is, en hy kyk nou na jou, en hy weet van jou. Kom ons bid saam. Vader, baie dankie dat ons u kan glo. Baie dankie dat ons kan besef, u is 'n werk. U bestaan, U is. Daarom bid ek vir hulle wat na hierdie uitsending luister, Here, U hand oor elkeen. In Jesus naam. Amen.